Dis Saterdag 28 Maart en ons week het gevlieg. Maar laat my toe om 'n laaste paar woorde te sê oor uitbundige vreugde, lof en dank. Onthou, daar is 'n verskil tussen geluk en vreugde. Veral daardie vreugde wat in woorde nie beskryf kan word nie. Ek wil graag lees uit 1 Petrus 1 vers 8 tot 9. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nie, het julle nou reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. En ek dink aan die woorde van Corrie ten Boom wat gesê het, vreugde kan altyd dieper en groter wees as ons wanhoop. Ek staan die ander dag in 'n apteek toe ek hoor hoe 'n vrou sê, dis baie duur om gelukkig te wees. Sy was besig om maar antidepressante vir die maand aan te koop. Jy sou die paar woorde op 'n hele paar dinge van toepassing kon maak. Jou gesondheid is duur, natuurlik, dit kom teen 'n prys en dit vra opoffering, wat nie almal altyd bereid is om te betaal nie. Ons hou van 'n lekker vakansie, kom ons wees eerlik, maar ook dit is duur, maar dit kan inderdaad 'n vorm van geluk bring. Die Bybel praat egter van iets wat groter is as geluk. Dit praat van 'n blydskap en vreugde wat eintlik nie in woorde beskryf kan word nie. Dis ook nie afhanklik van die perfekte omstandighede nie. Die apostel Paulus skryf hieroor, maar plaas dit in die konteks van gelowiges wat swaar kry en soos goud gelouter moet word. In sy autobiografie, Surprised by Joy, beskryf C.S. Lewis vreugde as 'n onverwagse diep verlange na 'n hemelse werklikheid wat groter is as enige iets wat ons op aarde kan beleef. Dit is groter as plesier, tevredenheid of om bloot gelukkig te wees. Dit was sy manier van sê dat daar 'n diepe vreugde is wat groter is as geluk. Die einde van die oes behoort 'n tyd te wees van diepe tevredenheid en geluk, maar dit behoort ook 'n verlange te wees. Nie na nog 'n groter oes volgende jaar nie, maar na die dag wanneer die finale oes ingebring gaan word. Dit leer die evangelie ons, sal 'n ervaring wees vol vreugde en lof en dank. 'n Ervaring wat ons nou moeilik onder woorde kan bring, maar tog reeds iets van kan proe. Mag elkeen van julle in die dae en maande wat voorlê, nie net met geluk gevul word nie, maar met 'n diepe vreugde wat nie onder woorde gebring kan word nie.